Hallo, my naam is Haidee Muller. Ek het op 45 vir die eerste keer 'n ma geword en dit was die beste geskenk ooit. Altyd geweet ek wil 'n ma word, nooit geweet wanneer nie, maar net gedink, wel, all in God's time, God's water oor God's akker. Maar ek moet sê, dit het my verander en ek verstaan nou eers waarvan mense praat as hulle sê onvoorwaardelike liefde. Want dis wat jy voel vir hy kind. Dis 'n liefde wat mensie kan beskryf. Ek is so dankbaar. Sy maak my gelukkig as ek van my eie eienskappe na sien. Ag man, weet jy, ek kan nie kla nie. Ek is so bly ek is 'n ma. En dit is 'n geskenk van bo. My wense vir Maddie is, wees wie jy is, bly wie jy is. En as die lewe jou slaan, my kind, slaan jy harder terug. Baie liefde van jou mama.